Goeiemiddag en baie welkom by nog 'n aflewering in ons beleggingsopleidingsreeks. Ons het by die vorige geleentheid verwys na die direkte en indirekte roete van hoe jy die blootstelling aan die onderskeie bateklasse kan kry. En ek gaan vandag 'n bietjie verder uitwy oor die produk wat ons 'n effektetrust noem. 'n Effektetrust is 'n produk wat tot stand kom wanneer jy en 'n klomp ander beleggers se beleggingskapitaal saamgepool word. Die poolgeld word dan nou deur 'n professionele portefeuljebestuurder bestuur en elkeen van julle besit basies dan nou 'n stukkie van hierdie poolgeld. Elke effektetrust word volgens 'n spesifieke mandaat bestuur. Dan is dit so dat jy effektetrust fondse kry wat suiwer uit kontantheid bestaan, of aan die ander kant van die spektrum kry jy effektetrust wat net uit aandele uit bestaan. En tussen hierdie twee pole kry ons basies enige kombinasie van die vier bateklasse. Die eerste groot voordeel van 'n belegging via effektetrust is die feit dat jy toegang tot 'n goed gediversifiseerde portefeulje, nie net tussen die bateklasse nie, maar ook tussen individuele sekuriteite met relatief min beleggingskapitaal kan kry. Die ander baie belangrike voordeel met effektetrust is die konsep van randkoste gelykstelling. Randkoste gelykstelling is die konsep waar jy jou beleggingskapitaal oor 'n periode van tyd in die mark infaseer. Die rede hoekom jy dit natuurlik sal wil doen, is omdat jy nie weet wanneer die mark op 'n hoogte of op 'n laagtepunt is nie. Jy kan dus met byvoorbeeld 'n 500 000 rand hoeveelheid beleggingskapitaal besluit om die kapitaal oor 'n periode van 5 maande teen 100 000 rand per maand in jou vooraf gekose portefeulje in te faseer. As die mark daal, is jy besig om teen 'n al laer prys te belê, en as die mark styg, is jy ten minste nie heeltemal uit die mark uit indien jy alreeds by dag 1 'n vyfde van die belegging belê het nie. Baie dankie vir die saamkyk vandag. Tot die volgende keer. Totsiens.